Die Bybel vir week 1 gaan oor Ester en ons gaan lees uit Ester 1 tot 7. Eers kom ons by 'n trotse koning. Nou koning Ahasveros was koning van 127 provinsies, van die land Indië tot by die land Kus. Hy het gewoon in Susan en het 'n fees gehou vir al sy amptenare, ministers en ook vir al die inwoners van Susan teen die einde van die fees. Teen die einde van die fees was die koning baie vrolik en hy wou met koningin was die spog voor al die mense. Hulle moes sien hoe mooi sy vrou was. Die koningin het egter die koning se versoek geweier. Dit was ongehoord om 'n versoek van die koning te weier. Die koning was dus baie kwaad en het volgens die raad van sy amptenare besluit dat sy nie langer die koningin mag wees nie. Ester word koningin. Nou later was die koning nie meer kwaad nie. Die jong manne wat vir die koning gewerk het, het gesê die koning moet in al die provinsies waaroor hy regeer, mense kies en aanstel om al die mooi jong meisies te soek. En hulle met die meisies na die stad Susan bring. Die meisie van wie die koning die meeste hou, moet die nuwe koningin word. In die stad Susan was daar 'n man met die naam Mordegai. Mordegai het 'n niggie gehad. Haar naam was Ester. Sy was baie mooi. Ester was een van die meisies wat na die koning geneem is. Hulle het elke meisie 12 maande lank mooi gemaak. 6 maande met myrreolie en 6 maande met balsem en ander mooi maak goed. Elke meisie het dan 'n geleentheid gehad om die koning te ontmoet. Ester se beurt om die koning te ontmoet het aangebreek. Die koning het baie van Ester gehou en lief geword vir haar. Hy het 'n kroon op haar kop gesit en hy het haar die koningin in Vasti se plek gemaak. Ester en haar oom Mordegai was albei Jode, maar die koning en ander paleisbewoners was nie bewus daarvan dat Ester 'n Jood was en dat sy familie van Mordegai was nie. Haman se bevel. In hierdie paleis was daar ook ongelukkig 'n man met die naam Haman. Die koning het vir Haman 'n belangrike man gemaak van hoë aansien. Haman was baie hoogmoedig en het 'n bevel uitgereik dat almal voor hom moes buig. Mordegai, Ester se oom, het egter geweier om voor Haman te buig. Mordegai het gesê dat hy slegs voor God sal buig. Haman het nie hiervan gehou nie en het die koning oortuig dat 'n wettige brief uitgereik moet word sodat al die Jode op 'n spesifieke dag doodgemaak moet word. En hom mag nie homself verdedig nie. Maar Ester het 'n plan gemaak. Die gebruik in daardie tyd was dat niemand na die koning mag gaan sonder dat hy hulle uitnooi nie. Die koning het egter vir 'n geruime tyd al nie meer vir Ester 'n uitnodiging gegee om na hom toe te kom nie. Indien iemand sonder toestemming die koning gaan besoek het, was al straf die dood. Ester het egter geweet dat sy die Jode se enigste kans op oorlewing was. Sy het moed bymekaar gemaak, haar koninginklere aangetrek en in die oop stuk grond binne in die paleis gaan staan met die hoop dat die koning haar goedgesind sal wees. Die koning was bly om haar te sien en het gevra: "Koningin Ester, wat is dit? Wat wil jy van my vra? As jy die helfte van die lande vra waaroor ek regeer, dan sal ek dit ook vir jou gee." Ester het egter net die koning en vir Haman genooi vir 'n ete later die dag. Die koning en Haman het by Ester kom eet. Terwyl hulle wyn gedrink het, het die koning weer vir Ester gevra of hy enige iets vir haar kan doen. Ester het geantwoord: "Koning, as jy van my hou, en as jy dit wil doen, dan vra ek dat ek en my volk mag aanhou lewe. Want iemand wil ons vermoor. Hy wil hê dat niemand van ons moet oorbly nie."
Toe vra die koning vir koningin Esther, wie is dit? Waar is die persoon wat hierdie planne gemaak het? En Esther sê, dit is hierdie slechte man Haman. Hy is ons vijand. Ter afsluiting, die koning het die bevel gegee dat Haman doodgemaak moes word. Die brief wat verklaar het dat alle Jode doodgemaak moes word, was wettig en kon nie verander word nie. Maar een nieuwe brief was uitgereik om te sê dat die Jode mag terugveg en onszelf beskerm. Dit het goed met die Jode, Mordegai en koningin Esther gegaan hierna. Die Jode het ook vir 2 dae lang fees gevier uit dankbaarheid dat hulle gered was. Hierdie fees was Purim genoemd.